Nou ja, hierdie is die 8mm filmpie wat Tannie Baba vir my gestuur het. Ek het die op video laat sit. En hier so is so 'n stukkie, dit is Johan. Skat, dit was in 62 gewees. Ja, hier is die paling wat Okkert en ek gevang het daar in die baai, Richard Baai. Dit was nogal 'n ding. So wat ek kan onthou was hy net oor die 10 voet lank en het omtrent 12 pond geweeg. En is nou net so kort van die rekord gewees. Hier is Tannie Baba met klein Johan. Hier is 'n klein Ansofie wat daar hardloop. En my pa wat hier voor lê, om Boetie. En dan Kootie en Kitty in die agtergrond. En seker Okker daai. Dit kon Ben gewees het. Hy het hier, dit is Ben daar so in die rechterkant. En hier so is my ma. En daar staan die Kootie met die grashoed en Anton wat hier voorloop van die luipervel voor die korpelkie aan. En dan oma van hier dan op daar. Hier aan die linkerkant sit oom Dries. Oom Dries Koeman, Ansofie se pa.
lieflijke herinneringen. Ik zal het nooit vergeten.